Elkeen van ons het gereedskap nodig. Gereedskap om 'n groot verskeidenheid dinge in ons lewens te kan doen. En daardie gereedskap gebruik ons dan as instrumente om 'n groot klomp dinge in ons lewens te kan bereik. Almal van ons weet dat wanneer ons ietsie reg maak en dit kom net nie reg nie, dan is ons dikwels geneig om nie onsself te blameer of ons eie tekortkominge te blameer nie, maar ons is eerste geneig om ons gereedskap te blameer. Ons sal sê, hierdie instrument wat ek in my hand het, is simpel, want dit kan nie die taak doen wat ek gedink het dit sal doen nie. Maar dit is 'n storie vir 'n ander dag. Ons het almal gereedskap nodig om 'n groot klomp dinge in ons lewens 'n realiteit te maak. En die Bybel doen baie moeite om vir ons te vertel dat ek en jy, volgelinge van Jesus Christus, instrumente in die Here se hand is. Ek en jy is instrumente in die Here se koninkryk, sodat ons die Here se saak in hierdie wêreld kan promoveer, dat ons sy liefde en deernis in hierdie wêreld kan uitleef. Maar soms kry ons rol heeltemal verkeerd. Partykeer dink ons nie dat ons instrumente in die Here se hande is nie. Ons dink die Here is 'n instrument in ons hande, sodat ons hom kan met hom kan maak en breek net soos wat ons wil, sodat ons hom kan aanwend vir ons eie selfsugtige agendas. En daar is twee karakters wat dit ook in die Bybel probeer het. In Lukas 9 vertel Lukas ons dat Jesus en sy disippels op pad was na Jerusalem toe. En om na Jerusalem toe te kon gaan, moes hulle deur Samaria reis. En Jesus het sy disippels vooruitgestuur om swaalf as boodskappers in Samaria te gaan optree. Maar oral waar Jesus en sy disippels gekom het, het die Samaritaanse dorpe hulle nie met gasvryheid verwelkom nie. En dit het twee van Jesus se disippels woedend gemaak. Dit was Johannes en Jakobus gewees. Nou hoekom wou die Samaritane nie vir Jesus en sy disippels verwelkom nie? Want die Samaritane en die Jode, soos wat Jesus hulle was, het net doodeenvoudig in daardie tyd nie om dieselfde vuur gesit nie. Hulle het in twee verskillende dorpe gaan aanbid. Die Jode het in Jerusalem aanbid, want dit is waar hulle tempel was. Maar die Samaritane het weer geglo, nee, 'n mens moet die Here in Samaria gaan aanbid. En daaroor het hulle veral vasgesit. Maar Johannes en Jakobus is nie tevrede hiermee dat die Samaritaanse dorpe nie vir Jesus en hulle mededisippels wil verwelkom nie. En sommer dadelik wens hulle dat daar vuur uit die hemel sal neerdaal op hierdie Samaritaanse dorpe. Wat het Johannes en Jakobus gedoen? Hulle het vergeet dat hulle instrumente in die Here se hand is. En vir 'n oomblik het hulle gedink die Here is 'n instrument in hulle hand. Hulle kan die Here buig vir hulle eie selfsugtige agendas. Doen ek en jy dit nie ook so dikwels nie? Ons doen dit wanneer ons vergeet wat ons plek is, wat ons rol is. Ek en jy is blote instrumente om in die Here se koninkryk sy liefde en deernis uit te leef. En dit behoort ons te bevry, hierdie gedagte dat ons instrumente in die Here se hand is, behoort ons te bevry. Want wanneer ons by plekke opdaag waar ons voel ons 'n verskil moet maak, dan diskwalifiseer ons onsself gereeld. Ons sal sê, maar ek is nie goed genoeg nie, of ek praat nie goed genoeg nie, of ek het nie genoeg kennis om te kan uitreik nie. Wanneer ons besef dat ons instrumente in die Here se hand is, hoef ons nie verskonings te maak nie, hoef ons onsself nie te diskwalifiseer nie. Want ons is juist gekwalifiseer, want die Here het die regte instrumente in sy hand. Inteendeel, die Here is die een wat die werk doen. Ons is net bevoorreg om saam met hom betrokke te wees. Mag ons dit elke liewe dag in ons lewens onthou. Hemelvader, baie dankie dat ons die voorreg kan hê om instrumente in U hand te wees. Vader, help ons en lei ons om diensbaar te wees daar waar U ons wil gebruik. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy tyd uit jou dag uit geneem het om saam met my te kuier. Ons kuier verseker gou weer.